Sing saam, ek voel soos Johnny du Plessis. Load shedding is unavoidable. Listen, Ramaphosa, let me put it to you. Steve president, hy weet wat om te doen. Beskerm julle kinders en bid vir die gays. Kruisig vir Dolly, maar los Nathaniel uit. Ons lewe nog die 1995 droom. François Pienaar gee my nou nog trane in my oë. Nkosi Sikelel', nie heeltemal so great, maar uit die blou van ons hemel mos uit volle bors uit. 'N Bybel deur die Gideons, altyd daar om te red. In 'n gastehuis op lekker slaap, reg langs my bed. Sing saam. Ons is trots Afrikaans. Ons vir jou, Suid-Afrika. 'n Kuiway of 'n kakie, solank jy nie kan praat nie, ons is trots. By begrafnisse voel ek dit is waar die Afrikaner leer lieg. Was julle al by die begrafnis van 'n kakmens? Hy het net nagmaalwyn gedrink. Regtig, Dominee. Regtig. Was hy 6 keer rehab toe omdat hy verslaaf was aan fucking nagmaalwyn? Ek twyfel. Ek twyfel bitter sterk, né? En ek sit by daai begrafnis en ek wonder hoekom mors ons ons trane op kakmense? Hoekom doen ons dit? Ek meen, ek verwag nie dat een van julle moet huil by my begrafnis nie. Ek was 'n poes my hele lewe lank. Ek was. Ekskuus, ek gebruik net een keer in die show die P-woord, tannie, voor jy wil uitstorm. Ek het nou gesien jy kry skyn daar om die mondjie kou nee. Queen Diva, vir 'n hoofseun held. Ek die Dis daardie tyd van die jaar en die kersboom is op. Die familie kom deur, oupa en ouma ook. Maar vra asseblief, spaar jou ouma tog dit. Was tog net daai make-up af van jou gesig. Ja, ek weet hy's jou kerel, maar vandag is hy jou vriend. Oupa wil ook nie daai gay goed naby hom sien. Kan ons net hierdie Kersfees in vrede saam eet? Jy kan later uit die kas klim. Ons wil net nie daarvan weet. Jy is nie 'n fucking man nie. Jy kan nie ons so beledig nie. Jy is meer 'n Ja. Jy is nie 'n fucking man nie. Ek wonder altyd, meneer, mevrou, as jy kyk, hi Tolly hier, hoe weet jy dit? Nommer 1. Of gaan ek vir die land vertel wat ek en jy een aand in Pretoria rondom 'n braaivleisvuur aangevang het? Jou slijmerige, vuilerige, etterige mannetjie. Jy het weird kinks and fetishes, by the way. En die ander ding wat jy so vir my sê, jy kan ons nie so beledig nie. Hoekom nie? Is jy nie die tipe wat ons altyd so beledig nie? Hoekom is dit altyd so dat in Afrikaans moet ek altyd die ander fucking wang draai? My wange is al fucking rooi gedraai, maar die enigste wang wat ek vir jou sal draai is my boutwang, maar ek is nog nie klaar met jou nie, meneer. Ek oefen al jare vir hierdie speech. Hierdie is my Shakespeare, bitch. Take notes. Let's fucking do this. Ja, daar asseblief. Jy is 'n man wat waarskynlik grootgemaak is deur twee volstruise wyfies, want geen man wat deur mense opgevoed is, sal so te kere gaan nie. Dit in jou lewe lank hoop en glo jy dat 'n vrou jou sal lief hê, liefie selfs jou fucking ma sukkel. Dit en hoe het 'n mens 'n man lief wat 24 uur 7 dae 'n week ruik na knoffel? Jy is 'n globale turn off, meneer. Nie net vir my nie, maar vir elke vrou met fucking oë, liefde en groente, Tolly Parton. Sê vir ons, lees asseblief. Ja. Okay, lees daar. En jy klink soos die drol as hy uit my hol kom. Jou mofgat, is jy so gebore of is jy so gemoer? Gee julle vir my toestemming om vir hierdie werf etterkak te gee? Go get him. Go get him. O. Hou my terug, hou my terug, hou my terug. Nee, los No, my. let it go, Los let it my, go, los let it go. my. Nee, regtig, los my. Ons het baie min tyd vir hierdie episode. Fuck off. Okay. Ek het my eerste naal gebreek. It happened. En my eering het afgeval, maar ons gaan aan. Hallo, spook. Is nou toevallig dat jou username spook is, want jy ghost al vir jare jou vrou se G-spot. Ai, ai, ai. En verder vra jy, is ek so gebore of is ek so gemoer? Dink jy regtig dat jy gay gemoer kan word? Dink jy regtig so? In daai geval, Manila, kom help my gou asseblief, my baby. Klap my. Klap my. Klap my. Why? As iemand jou kan gay moer, kan jy my seker straight ook slaan. Okay. Oh! Ek is lus vir nog een. Kan ek probeer? Okay, stel toe. Ja. Het gaan weg. Het gaan weg. Ek vra vir leiding. Okay. Okay, dis okay. Dit raak nou lekker. Gaan sit asseblief.